Goeiedag en welkom by vandag se oordenking. Daar is 'n lewe tot ons beskikking, 'n goeie, vol lewe. 'N lewe van groter vryheid, waar ons 'n speelgrond van geleenthede het om ons gawes, talente en passie in God se wêreld uit te leef en daardeur ons persoonlike betekenis kan ontdek. Ons kan daagliks tot die gevolgtrekking kom dat ons waardevol is, omdat God ons so sien. En dis omdat hy glo dat ons talentvol, kreatief, bekwaam, innoverend, pligsgetrou, verantwoordelik en braaf is. Hy vertrou ons om saam met hom iets te doen. Paulus is opgewonde oor die nuwe lewe. Hy is gretig dat ons sien hoe lyk dit om so te lewe. Efesiërs 4. Ja, trek die nuwe mens as kleed aan, wat in ware geregtigheid en heiligheid in ooreenstemming met God geskep is. Daarom vermy die leuen en praat elkeen die waarheid met sy naaste, want ons is lede van een liggaam. Word kwaad, maar moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle woede nie. Moenie vir die duiwel plek gee nie. Die een wat nog steel, moet nie meer steel nie. Hy moet eerder werk deur met sy eie hande te doen wat goed is, sodat hy iets het om vir die behoeftige te gee. Ons kyk hoe hierdie sinnetjie oor werk in die skrifgedeelte inpas en vir ons 'n prentjie gee oor hoe werk in ons lewe lyk. Soos vroeër die week genoem, weet ons dat vers 24 vir ons help om te verstaan dat ons iets nuut opneem en iets oud laat gaan. Hier, die gesindheid oor werk teenoor steel. Kom ons kyk na die voorbeeld wat ook die basis vir Paulus se aanmoediging sou wees. Jesus. Jesus het in midde van God se universele wil vir die mensdom, waarin hy 'n integrale rol moes speel, ook God se persoonlike wil vir sy lewe daagliks uitgeleef in hoe hy met mense omgegaan het, hoe hy gepraat en gedink het, en ook hoe hy gewerk het. Dink jou in, jy stap daar in sy grootword huis in Nazareth in. Jy hoor sy mense sê hy is nog in die werkswinkel. Daar aangekom, hoe vind jy hom? Hy is 'n skrynwerker, soos sy pa Josef. Na jare se oefening is hy nou self nogal 'n kunstenaar wat skaaf, skuur en kerf betref. Hoe lyk die eienskappe van geduld en liefde wat ons so duidelik in sy lewe sien, in sy werkskamer? Ek dink my in dat hy sorgvuldig werk, rustig maar gefokus. Ek seker hy sou met dankbaarheid kyk na wat hy gemaak het en dan nederig sy gereedskap eenkant gesit het om saam met sy mense in die ritme van die huishouding in te val, te eet, te gesels en dan moeg maar tevrede te gaan slaap. Ek is nie seker of houtwerk sy passie was nie, maar ek dink van dit wat ek al van hom leer ken het, hy dit ook passievol aangepak het. Ons is deel van God se groot plan vir die wêreld, maar ons leef ook sy persoonlike wil vir ons lewens uit in ons alledaagse dinge. En soos ons vroeër geskat het, gebeur 'n derde van daardie aktiwiteite by die werk. Ek dink nie God se hart is meer of minder bly as jy kies om 'n onderwyser te wees eerder as 'n prokureur nie, en of jy 'n nuwe besigheid bou of werk vir 'n maatskappy nie. Ek dink sy hart blom wanneer ek en jy 'n manier vind of eintlik die manier aangryp wat hy gegee het, wat ons laat lewe en wat lei tot groter lewe. Hoe doen ons dit wat ons gekies het of die werk waarin ons beland het? Hoe maak ons iets groot daar, iets goed daarvan? Hoe gebruik ons dit wat ons kan doen om iets goed te doen? Kolossense 3 vers 23 sê, wat julle ook al doen, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense nie. 'N herinnering dat ons baas of ons bestuurder nie werk of geld of 'n persoon is nie. Ons leef en bestaan in God, vir God, en hy gun vir ons vreugde, vrede, vergenoegdheid, vryheid. Dit is soms moeilik om dit te vind in 'n stelsel wat nie daarvoor mik nie.
En dis dalk die dat daar deur die Bybel soveel herinneringe is om ons planne, ons werk, ons ondernemings, alles eers te kom deurdink en praat met Jesus. Hy stel belang. Hy luister graag na wat jou opgewonde maak en na wat jou frustreer. Hy droom graag saam. Hy troos graag wanneer iets nie uitgewerk het nie. Hy herinner jou aan wat jy tot jou beskikking het, wat gawes en talente betref. Hy daag jou soms uit om bietjie te waag, en ander kere nooi hy jou saggies om te wag. As jy jou werkslewe met jou nuwe kleed wil aanpak, kan daar 'n paar goed gebeur. Soos Saggees, gebeur dit dalk ewe skielik dat jy sien waar in jou werkslewe dinge teenoor God se wil staan. Met ander woorde, waar daar iets verkeerd gebeur. Jy mag dalk genooi voel om dit te verander of te stop. Saggees bedank nie sy werk nie, maar besluit dat sy onethiese handelinge sal stop. Sy nuwe lewe is duidelik sigbaar in sy werkslewe. Jy mag dalk soos Paulus, voel jy moet nou jou werkslewe en prioriteite anders inrig. Hy was 'n tentmaker van beroep, maar sy tyd gaan nou ook in briewe skryf, preek en verhoudings bou met kerkleiers in. Hy maak plek vir nog verantwoordelikheid en deel sy energie, kapasiteit, vaardighede. Hy deel dit in soos wat hy glo sy werk nou moet lyk. Jy mag dalk dit wat jy doen steeds dieselfde doen, in dieselfde plek en hoedanigheid, maar met 'n ander gesindheid en meer geleentheid vir goeie daarin raak sien. Jy mag dalk herbesin oor hoe jy oor geld dink. Aan die een kant is dit 'n gawe waarmee ons 'n verskil kan maak. Aan die ander kant, die verwronge mag wat geld soms het, wat lei tot angs of skuldgevoel of vrees of beheer, is ook nie wat God in gedagte het nie. Kan ons Jesus, ons vriend, wat weet wat dit is om hard te werk en verstaan wat God oorspronklik in gedagte gehad het, toe hy vir ons die geleentheid gegee het om sy skepping te bewerk en te versorg, inlaat in ons werkslewe in. Watter vryheid kan ons beleef, wanneer ons besef dat hy ons nie net kom vrymaak het van ons sonde nie, wat ons so verstrengel het nie, maar ook kom vrymaak het om geleenthede aan te gryp, om gelukkig te wees, om sukses te behaal, hoe dit ook al lyk, om op te staan en weer te probeer wanneer ons misluk, en steeds sy skepping te bewerk en te versorg. En hoe veilig kan ons voel, wanneer ons besef dat wanneer, wens die gebrokenheid van die wêreld, ons geen geleenthede vind nie, wanneer ons sukkel om vreugde te ervaar, wanneer ons nie weet hoe ons weer kan opstaan nie, en waarskynlik verwerp word, en te bang raak om te waag, dat ons dan kan besef ons is nie alleen nie, maar ons word steeds as waardevol gesien. Ons word steeds in liefde gelei. Ons kan steeds betekenis vind. Die lewe saam met Jesus kan ons nou as nuwe mense lewe. Kom ons bid saam. Jesus, mag ons die teenwoordigheid in ons werkslewe ook sien. Leer ons na U toe draai met ons frustrasies, ons vreugdes, ons suksesse en ons mislukkings. Dankie dat U ons waarde sien nog voordat ons enigiets bereik het. En dat niks sal maak dat U minder van ons dink nie. Mag ons veiligheid vind in hierdie wete. Amen.